gesê, sy wil gou stad toe ry. Sy ja my heel dag aan om my in die kar te kry. Ek is reg my liewe vrou, kom ons sny 'n lyn. Nou hoekom sal sy nou net so skielik wil verdwyn? Daai wonder hierdie dinge, elke dag my maat. Ek sien nie goed gebeur in die huise op die straat. Ek kan dit nie verstaan nie, dit maak nie gat die sin. Terwyl die swinkie sak, my bolie tref 'n boompie, dit lyk meer soos 'n dak. Hy takkie is so dun en die bolietjie is wit. As jy hom daai tref, gaan jy heel dag daar sit. Ja, ek wonder hierdie dinge, elke dag my maat. Ek sien nie goed gebeur in die huise op die straat. Ek kan dit nie verstaan nie, dit maak nie gat die sin. Waar moet alles eindig en waar het dit begin? Hop, hop! Hy word so lekker rooi, terwyl die swintjie sak, ag, het is vir my so mooi. Maar terwyl ek as sit, toe bekyk ek weer die ding. Wie was die eerste man wat hom wil eet en kan toe bring? Is die belangrike stuk, met die goede wat so hang, staan hy koeie in die veld. Trek jy aan een speen, dan drink jy lekker melk. Dit is mos heel gezond, dis verniet en dis vry. Maar wie was die eerste ouwe wat in hy gedink doen hy? Ja, hy wonder hierdie ding. Vroeg, toe die hana begin raas, weer as mense in die kroeg. Hy bestuintjie is so klein, hy is maar baie dom. Maar hoe het hy geweet, die son gaan weer opkom. Ja, hy wonder hierdie dinge, en elke dag my maat. Ek sien nie goed gebeur in die huis en op die straat. Ek kan dit nie verstaan nie, dit maak nie wat die sin. Waar moet alles eindig en waar het dit begin? Laaste keer, kom! Hou maar, hou maar! Kitchen and people.